Nou ek het gesê ons gaan die volgende paar dae kyk na wat is die geheim om 'n gelukkige lewe te hê, om meer joy in jou lewe te hê op 'n konstante basis. En ek gaan vir jou amazing goed deel, maar ek wil net sommer aan die begin weer sê. Dit is nie nou 'n kutspap, jy hoor dit en wow, dis wonderlik en dit gaan net gebeur nie. Jy het 'n dissipline om die goed toe te pas. En dit is goed wat jy moet vasmaak en vasmaak en vasmaak in jou onderbewussyn. Nou ek wil die gedeelte in Matteus 6 wil ek bietjie met julle behandel. Ek gaan nie nou verse lees of so nie. Jy kan daai hele perikoop self gaan lees. Nou in daai gedeelte is Jesus besig om sy prediking te gee wat hy praat oor die uitdagings van die lewe, die sorges van die lewe. En jy kan gaan kyk, hy sê die voeltjies maak nie by mekaar die blomme beklee hulle nie. So dit is 'n uitdaging, die fisiese uitdagings wat van eeue af kom. En Jesus het die geheim daar met ons kom deel. Gaan môre verder.